Goeiemôre, Dok Met wat praat. Is dit nie skokkend hierdie geweldige aardbewing wat nou weer verlede week die wêreld getref het nie? Oor 1000 mense dood, ter duisende beseer. En nou wonder ek net en ek kyk na hierdie goeters en ek vra, hoekom gebeur hierdie goeters? En nou besef ek dit is goed wat moet gebeur, want die koning is aan die kom. Het Jesus nie tereg gesê, hef jou oë op na my toe, kyk op, want as hierdie goed gaan begin gebeur, dan gaan ek kom, dan gaan ek my bruid kom haal. As ons net kyk in Europa, die hittegolwe, hoeveel mense daar sal, mense wat nou al dood is met hierdie hittegolwe, en die mense, dit is ondraaglik hierdie hitte, en ja, verseker, dis tekens van die tye. Jesus het ons gewaarsku, hierdie goed gaan gebeur. Een ding is baie seker, Jesus kom, hy gaan sy bruid kom haal. Leef reg vir die koning, leef skoon vir hom, maak seker as hy kom dat u sal saamgaan, want die tyd het min geraak. Al die tekens wys vir ons, die skrif is aan die muur, koning is op pad, kry jouself in gereedheid, die basuine gaan blaas, en die wat in Christus is, sal huis toe gaan. Herlewingsgroete.